Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se erediens. Vandag se spesiale deurkollekte is vir ons sendingfonds. Indien jy 'n bydrae wil maak, kan jy dit by die deure ingee of per EFT of SnapScan oorbetaal. Merk net asseblief u bydrae sendingfonds. Vanmiddag om 5uur kom almal wat betrokke is by Grief Share by die kerk bymekaar. Maandagmiddag 5uur oefen die koor by die kerk. Woensdagoggend om 10uur is daar voorbidding by die kerk en 18:30 die aand sal daar 'n aswoensdagdiens wees. Vrydagoggend 10uur is die wêreldmiddag vir vroue ook by die kerk. Alle vroue in die gemeenskap is welkom om dit by te woon. Eerskomende Vrydag, 7 Maart, is dit Wêreldmiddag vir vroue. Daar word 'n diens om 10uur in die kerk gehou en dit sal gelei word deur proponent Diona Oukamp. Alle vroue word uitgenooi om hierdie mooi geleentheid by te woon. Leef Logos Bybelskool onder leiding van Dominee François Taljaard vind op Woensdae om 17:30 by die kerk plaas. Hierdie week word Prediker 12 vers 9 tot 14 behandel. Ons het die volgende lidmaatskapsertifikate ontvang. A vir Appel van Rowweklipland 36 in Jongensfontein het oorgekom vanaf Littleton Oos gemeente en Johan en Marietjie Logner van Seeplaas Masterstok het oorgekom vanaf Victoria Wes gemeente. Ons kerkstories is tydelik onder nuwe redaksie en ons vra u hulp om die volgende uitgawe propvol interessante stories te maak. Het u vriendekring, Bybelstudiegroep, omgeegroep of familie dalk iets interessants om vir ons te vertel? Ons soek stories, gedigte, limerieke, grappies en baie foto's om ons kerkstories 'n lekker leeskoerantjie vir ons lidmate te maak. Ons hoop u kan ons help. U kan die bydraes by die kerkkantoor kom afgee of u kan dit e-pos aan admin@ngkstilby.co.za. Ons het u bydrae teen 14 Maart nodig. Daar word baie hard geoefen vir die passiespel wat in April hierdie jaar opgevoer gaan word. Daar's egter nog persone nodig, veral mans, wat die rolle van disippels kan vertolk. Moenie bekommerd wees nie, dis nie pratende rolle nie. Jy moet maar net op die verhoog wees en deel wees van die span. As jy lus het om dit te doen, as die Here met jou praat hieroor, asseblief, kom oefen saam met ons elke maandag 18:30 by die Pallingatsaal. Ons sien jou daar. Ons leraarsindeling is as volg. Dominee François Taljaard is verantwoordelik vir Kloof en Platbos. Dominee Wian Lou vir almal wat 50 jaar en jonger is. Dominee Maurits Heineman, Suidsee en Oosterkant. Dit is nou Stilbaai Oos en Plase Oos. Dominee Skalk Kotse, Hawe en Jongensfontein en proponent Diona Oukamp is Brug en Rivierstreek.